veel mense vra altyd vir my waar kom ek vandaan. En ek dink daar is min mense wat weet, ek het in 'n kinderhuis groot geword. Toe ek 'n jaar oud was, toe is ek na die AGS in Winters. En daar het ek toe gebly tot ek 10 jaar oud was. En toe is ek aangeneem deur familie van my ma. En dit is nou natuurlik ek en my drie broers, Bobby en Jimmy en Dennis. En daarvan af is ons toe na Pretoria toe en vir die eerste keer in baie jare toe sien ek weer my ma. Wat natuurlik vir my 'n wonderlike ervaring was, want in die begin was dit vir my moeilik. Ek het nie geweet hoe om dit te hanteer nie. En sy vergoed vandag vir baie dinge en ek is nog baie lief vir haar. So dit is ons nou weer almal weer herenig. En so dat die jare gegaan het, toe begin ek mos nou sing. Om in die bosieke op getrouwd te wees, moet een man jou dinge ken. Ek weet, sy toer nou al 12 jaar lang. En ek het statistiek gehou. Ek was die klankingenieur die hele 12 jaar lang van al haar concerte. En in hierdie 12 jaar het ons meer as 1 miljoen kilometer met ons toerbusse afgelegd. Ons ry nou al met ons 7de toerbus. En in die tydperk het Cora meer as 1300 concerte gedoen. En glo vir my, as jy nou praat van ondervinding op die verhoog, hierdie klein bossiekop kan binne 'n minuut die morsdooie gehoor van party van ons dorpies wat ontwikkel in iets wat jy nie maklik sal vergeet nie. En Bolletjie Smeyburg stem jy hartig saam met sy baas. Die groot broek ook insit, nie? Die groot broek, en die groot broek. Ja, sonder Anna kan ek niks doen. Dit is nou Anna wat vir my werk al 8 jaar lang. Ek hoef nie meer te vra nie, sy weet precies wat om in te pak. So sonder haar is ek regtig verlore en ek is so dankbaar ek het Anna. En toe eendag sommer net verskielik, een aand toe sien ek nie die gehoor nie. En ek was altyd baie lief om die gehoor te kan sien, want dit is hoe jy kontak maak. Toe sê ek vir my man, Corrie, daar is iets fout. En ons is toe dokter toe, en hulle toe vir my gesê ek is besig om blind te word. Wat natuurlijk toe vir my geweldige skok was, want ek kon so fantasties sien. En ek het 1% sig oor gehad, en toe kom ek by hierdie professor uit, en hulle toe die katarakke verwyder, en hulle toe my lense verwyder en plastiese lense ingesit. Hulle noem het bioniese oë. En nou sien ek alles 100%, en julle mense daar buiten, ek sien nou reeds hoe mooi is julle. Cora is een baie lekker persoon om hier saam te werk. Sy is baie enthousiasties oor haar werk. Sy vind die sleutel baie gauw. As ek bijvoorbeeld die eerste verwerking gedoen het in 'n sekere sleutel en ons vind dat dit bietjie laag is of bietjie hoog is, dan is sy vind baie vinnig vir haarself waar is haar beste noot in 'n liedjie en dan werk ons daarvan af terug. Sy is ook baie goed met haar eie harmonie natuurlik. Sy doen meeste van haar eie begeleiding haarself. Ek glo al die kunstenaars in die land het plakboeke van hulle self. Maar ek het toe besluit om 'n plakboek te maak van al my bewonderaars. Want hulle stuur vir my soveel foto's deur die pos. En ek dink, dit is verwonderlik om so 'n boek te besit. En ek glo nie van hulle weet nog ek het hulle foto's nie. Soos byvoorbeeld eendag te doen ons promosie in Stilfontein. En toe kom ek af op 'n kaartjie wat teen ons bus was. Want ons was aan die verkeerde kant van die straat op 'n geel streep. En toe kyk hier die kaartje en hy lees, verwyder jou motor binnen 7 dae met liefde van Cassie in die verkeersdepartement. En dit is sy dogtertjie met naam van Jeanette van Rooyen en hierso is Hanlie byvoorbeeld. En glo dit nou of nie, Cupido het aan my bewonderaarsklap behoort en hy het vir my foto gestuur. En ek is seker van julle mense daar buite, julle kindertjies, ek wonder of julle self gaan herken as julle die foto's vandag sien. Ek beantwoord al my briewe self, soos jy kan sien, hier is baie van hulle en ek stuur vir hulle altyd die foto's hierso, as hulle vra vir foto's. En dan het ek 10.000 lede in my bewonderaarsklap, baie werk, maar lekker. En julle vra altyd vir my van watter tipe musiek hou ek van, is dit nou net van my musiek of wat ook al. Ek is natuurlijk mal oor opera en net as my Mikusse dit sing. Ek hou van Julio Iglesias, ek hou van Nicole. En dan natuurlijk, ek hoop die ma en pa skrik nie van Michael Jackson's It's Bad, It's Bad. Cora Marie en ek kom 'n lang pad saam, om precies te wees 8 jaar saam. 8 jaar waarin ek haar baie goed geleer ken het, baie liedjies vir haar geskryf het. En ek dink, dit is juist omdat ek haar so goed ken, dat die liedjies vir haar so makkelijk gekom het. Ek verstom my telkens aan die energie
wat sy op die verhoog spandeer. Soos onlangs weer in die Kangoo-grotte met die liedjie manne, het sy weer eens bewys dat sy nie sommer om dolwenete by juffrou persoonlikheid van die verhoog gedoop is. Maar kyk maar self, sy verhoog.